In baie opsigte handel die hele projek van A Course in Miracles daaroor om te herbedink hoe ons dink, om tot 'n nuwe begrip en ervaring van denke te kom. En werklik gaan dit oor die besef dat wat ons is, nader aan gees is as liggaam, alhoewel dit nie presies een van die twee is nie. Net soos les 4 gesê het, hierdie gedagtes beteken niks nie. Les 10 maak dit meer persoonlik. En wanneer dit dit doen, tree dit in 'n ruimte van ontreddering. Want is een ding om net 'n gedagte te verwerp soos dit opkom, maar is iets anders om dit as myne te aanvaar en dit dan te verwerp. Jy doen nie net iets aan die gedagte nie, maar ook aan daardie onderliggende konsep van self. Marnus, of wie jy ook al is, jou naam, jou storie, jou funksie, jou drome en jou doelwitte. Hierdie gevoel van belangrikheid wat ons het, les 10 begin op nie so 'n subtiele manier, impliseer dat daardie hele begrip van ek nie werklik is nie. Ek dink daar is 'n lyn in die les wat sê die klem val op die onwerklikheid van wat ons dink ons dink. Dis belangrik om te onthou dat hierdie eenvoudige lesse is. Hulle vra nie van ons om diep mistieke ervarings te hê nie. Hulle vra net dat ons 5 minute per dag afstaan en net die gedagtes in ons geestesdenke opmerk, hulle betekenisloosheid erken en onsself daaraan herinner dat dit sal help om die geloof te ontbind, dat ons liggaamlik is, dat ons in 'n wêreld is waar ons onveilig is. Die kursus lei ons nie net tot 'n nuwe begrip nie, maar tot 'n nuwe ervaring van wees. Ja, die kursus is intellektueel van aard. Jy lees, jy leer, jy dink, maar die doel is nie net om beter te verstaan nie. Die doel is 'n werklike ervaring van onbeliggaamde self, 'n self wat nie in die wêreld is nie en wat veral nie kwesbaar is nie. Nie onderhewig aan dood nie, aan siekte nie, aan emosionele storms van blydskap of hartseer nie. Dit klink mooi en dit is. En hoe bereik ons hierdie ervaring? Deur oop te word om dit te ontvang. En om oop te word, begin ons met die erkenning dat ons verward is oor wat ons werklik is. Daardie verwarring bestaan hoofsaaklik in denke. Ons het idees, oortuigings, stories oor onsself, ander mense, die wêreld, die self. En hierdie vroeë lesse nooi ons om dit te bevraagteken, om dit uit te daag, om oop te word vir 'n nuwe manier van sien, wat die kursus visie noem. Die oë van die liggaam sien niks. Die gedagtes wat jy het, beteken niks. Jou geestesdenke is leeg wanneer jy dit dink. Maar visie laat jou liefde, genade, geregtigheid sien. Visie laat jou jou ware self sien, wat nie geskei is van ander nie. Les 10 voel vir my soos 'n oomblik in die kursus waar jy 'n diep ervaring kan hê, deur in te stem tot die ontreddering, om jouself toe te laat om werklik te voel. My gedagtes is betekenisloos. En waarheen dit jou neem? Hoe voel dit om daar te wees? Dis goeie vrae, want dit neem ons in die rigting van losmaak. En dit is in daardie ontbinding waar ons die vrede en vreugde vind, wat die hele doel is van hierdie reis. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.